Leviticus, hoofdstuk 21. Verder het die Here vir Moses gesê, spreek met die priesters, die seuns van Aaron, en sê vir hulle, aan het dooie moet die priester om nie verontreinig onder sy volksgenote nie, behalwe aan sy bloedverwant, sy nabestaande, aan sy moeder en sy vader, en sy seun en sy dochter en sy broer, en aan sy suster wat jong meisie is, sy nabestaande, wat nie aan een man toebehoort het nie. Aan haar mag hy hom verontreinig. Hy mag hom as getrouwde man nie verontreinig onder sy volksgenote om hom te ontheilig nie. Hulle mag op hulle hoof geen kaalte maak en die rand van hulle baard nie wegskeer en in hulle vlees geen insnijding maak nie. Heilig moet hulle aan hulle God wees en die naam van hulle God nie ontheilig nie. Want hulle offer die vuuroffers van die Here, die spys van hulle God, daarom moet hulle heilig wees. Hulle mag geen vrou neem wat een hoer of een onteerde is nie. En een vrou wat door haar man verstoot is, mag hulle nie neem nie. Want hy is heilig aan sy God. Daarom moet jy hom heilig hou, omdat hy die spys van jou God offer. Hy moet vir jou heilig wees, want heilig is ek, die Here, wat julle heilig. En as die dochter van die priester haar ontheilig om te hoereer, ontheilig sy haar vader, met vuur moet sy verbrand word. En die priester wat die hoogste onder sy broers is, op wie sy hoofd die salfolie uitgegiet is, en wat as priester aangestel is om die klere aan te trek, hy mag sy hare nie laat loshang en geen skeure in sy klere maak nie. En hy mag by geen dooie kom nie, selfs aan sy vader en moeder hom nie verontreinig nie. En hy mag uit die heiligdom nie uitgaan nie, sodat hy die heiligdom van sy God nie ontheilig nie. Want die wyding van die salfolie van sy God is op hom. Ek is die Here. En hy moet 'n vrou in haar maagdelike staat neem, 'n weduwee, of een wat verstoot is, of 'n onteerde, of 'n hoer, hulle moet hy nie neem nie, maar 'n jong meisie uit sy volksgenote moet hy as vrou neem, dat hy nie sy kroos onder sy volksgenote ontheilig nie, want ek is die Here wat hom heilig. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, spreek met Aaron en sê, niemand uit jou nakomelinge, in hulle geslagte, aan wie 'n liggaamsgebrek is, mag nader kom om die spys van sy God te offer nie, want niemand aan wie 'n liggaamsgebrek is, mag nader kom nie, 'n blinde, of 'n lamme, of een wat in die gesig vermink is, of iemand by wie 'n liggaamsdeel te lank is, of iemand wat 'n been of 'n arm gebreek het, of wat 'n bochel het, of uitgeteer is of 'n vlek in sy oog het, of aan skurfte of uitslag ly, of 'n gebreklike skaamdeel het. Geen man uit die nageslag van Aaron, die priester, aan wie 'n liggaamsgebrek is, mag naderkom om die vuuroffers van die Here te offer nie. 'N liggaamsgebrek is aan hom. Hy mag nie naderkom om die spys van sy God te offer nie, wat die spys van sy God aangaan. Hy mag van die hoogheilige en die heilige gawes eet, maar hy mag nie na die voorhangsel gaan en na die altaar nie naderkom nie, omdat 'n liggaamsgebrek aan hom is, dat hy my heiligdomme nie ontheilig nie, want ek is die Here wat hulle heilig. En Moses het dit aan Aaron en sy seuns gesê en aan al die kinders van Israel.